Die menslikheidsfaktor is baie belangrik. Die menslikheidsfaktor is wat jy gaan kry op die mindset bootcamps. En dis waar ons oor die moeilike goed praat en oor die wenne. So ons praat oor moeilike goed en oor wenne op die karnivoor en ketovore. So as jy daar is, dan kry jy perspektief, want jy hoor dat dit ook soms swaar gaan met die coaching vriende. En dit is dan wanneer jy besef, maar jy is nie alleen nie. En ons praat oor oplossings. Ons gee raad, nie mediese advies nie, maar ons gee raad vir mekaar. En ek probeer om baie min te praat op hierdie mindset bootcamps, want ek doen coaching, so die coaching vriende kry reeds my advies. Maar wanneer ons die mindset bootcamps doen, dan wil ek graag hê die coaching vriende moet hulle opinie gee. En dit is waar jy ook kan wees. Ons het juis mindset 36 vanaand 6 uur. Dit is die 26ste Desember, want gister was nou Kersdag gewees. So as jy by hierdie bootcamp is, vertel van waar jy vandaan kom, hoe lank jy karnivoor doen en wat jou wenne is. En as jy 'n vraag het of 'n uitdaging, praat dit. Sien jou vanaand daar op hierdie mindset bootcamp. So die coaching is op WhatsApp video call, maar die coaching vriende kan jy ontmoet op hierdie mindset bootcamps. En ons het ook opvoedkundige bootcamps. Ons het nou Sondag die Alzheimer's bootcamp. Ja, so Sondag aan 7 uur. Daai bootcamp is klaar voorberei. Ek sien so uit om dit aan te bied. Die notas is klaar, dis in Afrikaans en jy kry hierdie notas en die aanhegsels. WhatsApp my of stuur hierdie video vir iemand vir wie jy omgee.